Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier besig in die boek Romeine om te kyk hoe Paulus die Romeine geleer het oor die basis van God, die wet, genade, redding en 'n lewe vol van die Heilige Gees. Maar kom ons gaan kyk eers nog. Ons is nog hier in die begin by redding byvoorbeeld. Romeine 4 vers 7 sê die volgende. Hy sê gelukkig is daar die mense wie se oortredings nie gestraf word nie en wie se sondes uitgewis word. Gelukkig is die mens vir wie die Here die sonde glad nie meer toereken nie. En ek dink almal van ons kan wat hierop sê? Amen. Nee? Gelukkig is jy as jy nie die straf kry, die verdiende loon kry. Gelukkig is jy as jou sonde jou nie toegereken word nie. Ek dink jy's met my een, nee. Ons almal verdien straf. Ons almal verdien shame, ons almal verdien eintlik om ons slegste, badste moments uitgespel te hê vir die hele wêreld om ons te judge en te kritiseer. Dis eintlik wat ons verdien, want ons is sondaars. En dan sê hy, maar dan kom die genade, dan kom Jesus se kruisdood. En wat doen Jesus? Hy word gespot. Hy word voor in die openbaar tentoongestel. Hy word geshame. Hy kry alles, hy dra al hierdie vloek en straf. En hy gaan nog namens my en jou hel toe. En hy oorwin die dood. En nou kom hy terug en hy sê vir my en jou, gelukkig is jy. As ek jou sonde vergewe en jou shame en al die goed nie vir jou toereken nie. En dat jy kan vry wees van jou verlede en die skuldgevoel wat jy saam met jou wil dra. Ek en jy, ons kan gelukkig wees. Ons kan vry wees. Ek wil nou saam met jou bid. As jy sukkel nog met sonde in jou verlede en jy voel nog skuldig en jy voel nie goed genoeg nie, gelukkig is jy as jou sonde vergewe word. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie pragtige belofte. Ek hoef nie in my skuldgevoel dood te gaan nie. Ek hoef nie in my shame te leef nie. Ek hoef nie die straf te dra van my foute nie. Dankie Jesus, U het gedra en nou sê U, ek vergewe jou en jy hoef nie die straf te dra nie. Dankie daarvoor, Here, nou mense wat daaraan vashou, mag hulle loskom. Jy's vry, jy's vergewe, jou verlede is verby. Mense mag jou dalk judge, maar God judge jou nooit weer nie. In Christus is jy nuut gemaak. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.